groete in die geseënde naam van die Here. Gelukkig 2022. Liewe vriende, die dae, maande, jare stap verby. Ons is in 'n nuwe jaar. Wat 'n wonderlike voorreg dat ons weer eens saam kan kuier. Mag die Here jou wonderlik seën in hierdie jaar. Al jou ideale, al die mooi drome, die ambisies, mag dit alles in die jaar verwesenlik word. Ek wens julle weer eens 'n wonderlike en 'n geseënde nuwe jaar toe, van my en my familie. Die Here seën julle en die Here is lief vir julle. Laat my toe om saam met jou so kortlik so 2 versies te lees uit die woord van die Here opgeteken in die boeke van Handelinge hoofstuk 16, versie 25 en 26. Handelinge hoofstuk 16, vers 25 en 26. Ek tel op in my gees. Ek het nog nie eers begin lees nie, dat daar iemand nou net gesê het, dit is my gunsteling versies. Mag die Here hierdie versies tot ons harte vandag seën. Ek lees soos die Here se woord ons leer. Handelinge hoofstuk 16, vers 25. En omtrent middernag het Paulus en Silas gebid en lofliedere tot eer van God gesing. En die gevangenes het na hulle geluister. 26ste vers. En skielik kom daar 'n groot aardbewing, sodat die fondamente van die gevangenis geskit het. En onmiddellik het al die deure oopgegaan en die boeye van almal het losgeraak. Tot sover die Here se woord is geseën. Halleluja. Liewe luisteraar, vroeg in hierdie nuwe jaar wil ek jou motiveer en jou bewus maak. Jou boeye, jou gevangenisse se deure, dit alles swaai oop. Jou boeye val af. Dit is 'n nuwe begin, dit is 'n nuwe jaar. Daar is nuwe dinge wat vir jou in plek val. Die geheim in jou middernag, in jou donkerte, in jou omstandighede. Jy het nodig om te sing. Jy het nodig om lofliedere te sing tot eer van die Here. Mense moet wonder, wat gaan met die man aan? Hy het dan nie werk nie. Hy het dan nie eers geld nie. Hoekom sing hy so? Hoekom lyk hy so gelukkig? Die Here breek die gevangenisse se deure. Die Here breek boeye en bande oor jou lewe. Maar jy moet sing. Sing 'n nuwe lied vir die Here. Halleluja. Die Here is hier in hierdie jaar om ons te seën, om jou ideale en jou drome te verwesenlik. Die Here is hier om jou gebede te beantwoord. Dit is 'n nuwe jaar. Laas jaar is verby. Daar was dinge wat gebeur het, daar was teleurstellings. Daar was ook mooi dinge, maar hierdie jaar hou pragtige beloftes vir ons in. Maar ek en u het nodig om in ons omstandighede, in ons hartseer, in ons verlies, het ons nodig om die Here te loof, om die Here te dien, om die Here te prys. Dit is jou jaar die. 2022, dit is jou jaar. 2 is beter as 1. Prys sy wonderlike naam. 'n Dubbele band of 'n dubbele tou word nie maklik verbreek nie. Hierdie jaar breek boeye af. Mense wat jou vasgemaak het, mense wat jou gebind het, mense wat gesê het, jy sal dit nie maak nie, jy sal nêrens kom nie. Mense gaan beskaam staan, want daar is 'n nuwe lied wat gesing word. Daar word 'n nuwe lied in die atmosfeer opgestuur. Mense is besig nou om CD's te release. Daar is mense wat nuwe liedere skryf en nuwe liedere word gesing. Die engele jubel en die engele juig en hierdie atmosfeer bring teweeg
dat koperdeure, ystergrendels word stikkend geslaan. Dit kan nie standhou voor die lofliedere en voor die krag van die Here nie. Die Here doen vir jou 'n nuwe ding. En wat vir my besonders is rondom hierdie skrifgedeelte, is die feit nie net dat jou boeie alleen afval en jou deure alleen oop. Al die deure swaai oop. Daar is ook ander gevangenisse wat geluister het terwyl Paulus en Silas in die gevangenis besig is om te sing. En die Bybel sê dat ook hierdie gevangenisse boeie en hulle se kettings het van hulle afgeval en al die deure het oopgeswaai. Jy sal nader nie weet by watter deur moet jy ingaan nie, want al die deure is oop. Dit is Jesus wat dit vir jou oopmaak. Dit is die Here wat vir jou 'n nuwe ding doen. Liewe broer en suster, nou kom ons by die finale gedeelte. Terwyl deure vir jou oopswaai, terwyl boeie en bande en kettings van jou afbreek, die dinge wat jou gebind het, jy kon nooit voorspoedig wees nie, jy kon net nooit aan 'n kar kom nie, jy kan nie aan 'n huis kom nie. Nou terwyl hierdie dinge nou vir jou aan die gebeur is, dan is daar nog een deur wat baie mense nog geslote hou. Hy wil hê al die ander deure moet oopgaan, al die bande en al die kettings moet afval, maar die een deur hou jy geslote. Hoor wat sê die woord van die Here in Openbaring 3 vers 20. Kyk, ek staan by jou hart se deur en ek klop. As iemand oopmaak en my inlaat, dan sal ek met hom maaltyd hou en hy met my. Liewe broer, liewe suster, wat baat dit? Al die deure het vir jou oopgegaan. Werksgeleenthede, 'n nuwe vriendekring. Al die geleenthede gaan vir jou oop, maar die een belangrike deur bly gesluit. Jy weier om jou deur, jou hartse deur oop te maak vir Jesus. As jy wil hê dat hierdie deure wat vir jou oopgegaan het, dat dit moet oop bly, dan het jy nodig om die Here toe te laat om in te kom in jou hart, om jou hartse deur oop te maak, want dit is die Here wat al hierdie ander geopende deure, al die seëninge wat jou te beurt sal val, dit is die Here wat dit alles in stand sal hou. Die Bybel sê, sonder die Here, alles te vergeefs bou die bouers, as die Here die huis nie bou nie. So my broer, my suster, liewe vriend wie my stem hoor, daar is nuwe deure wat vir jou oopgaan. Daar is nuwe geleenthede wat die Here vir jou gaan bied. Daar is kettings en daar is boeie. Mense wat jou vasgemaak het. Mense wat met jou gegaan het na towenaars. Die mense, daai kettings val van jou af. Jy het gesê jy is bedlak. Die Here maak jou gelukkig. Die Here seën jou. Die Here doen 'n nuwe ding vir jou. Die Here laat sy aangesig oor jou skyn. Die Here gee vir jou vrede. Die Here gee weer vir jou hoop. Die Here gaan jou versadig. Daardie hartseer, daardie pyn, daardie droefheid wat jy so ervaar, die Here gaan vir jou vrede gee. Die Here troos jou deur sy Heilige Gees. Liewe vriend, broer, suster, dit is 'n nuwe jaar en dit sal verkeerd van my wees as ek jou nie die geleentheid gee om jou hart vir die Here te gee nie. Daarom wil ek van die geleentheid gebruik maak om jou 'n kans te gee, om jou te lei na die Here toe. Soms verstaan mense dit nie. Soms dink mense, nee, dit is maar net 'n storieetjie. Dit is nie 'n storie, dit is 'n werklikheid. Ek gaan jou 'n geleentheid gee om agter my te bid, terwyl dit nuwe jaar is. Jy wil sommer die nuwe jaar reg begin. Jy wil dit met die Here begin, want die Here maak deure vir jou oop. Die Here wil hê jy moet 'n nuwe lied sing. Jou trane moet vergete wees. Daar is blydskap. Prys sy wonderlike naam. Daar is 'n tyd om hartseer te wees, maar daar is mos ook 'n tyd om weer te kan jubel van vreugde. Daarom wil ek hierdie gebed vir jou doen, liewe vriend, en die Here seën jou, en mag hierdie jaar geseën wees, en mag al jou drome verwesenlik word. Bid agter my aan. Sê, Vader, ek kom net soos ek is. Ek bely, Here, ek het gesondig. Vergewe my sondes. Vergewe my skuld, Here.
Ek is jammer, Here, dat ek so rebels was, so ongehoorsaam was teenoor u woord. Dankie, Here, vir 'n genadekans om u kind te wees. Dankie, Here, ek maak my hart se deur oop. U is welkom om in my te woon. Dankie, Here, dat ons kan maaltyd hou. Dankie, Here, dat u my naam opskrywe in die boek van die lewe van die lam en dat u dit nooit weer uitwis nie. Dankie, Here. Jy het klaar gebid, ek bid nou vir jou. Vader, dankie vir hulle wat hulle verneder voor die kragtige hand van u. Seën hulle nou, Here Jesus. Dankie, Here, vir deure wat vir hulle oopgaan. Vir hierdie bande en hierdie stroppe en hierdie toue, hierdie drade, hierdie kettings wat afval. Die boeie, Here, wat afval. Maar dankie, Here, dat hulle harte se deure waawyd oop is vir u om gehoorsaam te word aan u woord. Seën ons nou, Here, in Jesus naam. Amen. Mag die Here u wonderlik seën. Ek is Apostel Riekie en ek glo ons sal mekaar van aangesig tot aangesig op die regte tyd ontmoet. Die Here seën. Amen.